Ek wil jou nou graag vertel, hierdie dinge sit so na aan my vel. Ek skryf hierdie cool song, hopefully voel almal hul belang. Anyway, luister en sing anytime saam. Jy hoef jou no ways te skaam. Jy is hopefully lief vir die Afrikaner. Suid-Afrika het begin volgens Tannie Karika, 1891, toe die byeboer uit sy bed opstaan. En so het ons getrek en getrek tot ons hierdie land vol was. Dorpe, gemeentes en bazare, so gebore. Kinders was toen net uit min rus beskore. So gepraat van bazare, tannies met die gedoende hare. Hulle het gebak en gebrou, vetkoek en mince, ek sê vir jou, bazaarpudding, alle geure, pannekoeke te kus en te keer. Anyway, luister en sing anytime saam. Jy hoef jou no ways te skaam. Serieus, ons kan lekker skinder en baie dinge kan ons hinder. Jy is hopefully lief vir die Afrikaner. Toe was daar hierdie mixera, vergeet eers of jy 'n nat of 'n sap is. Ons wou eers oor 2 jaar en soos die tale al meer gemix het, trous tussen Engels en Afrikaner al meer. Ons praat van ys en van spys. Alle tandepasta noem ons Colgate. Weggooi doeke is almal Pampers. Alle tamatiesous is mos al gold. Luister en sing anytime saam. Jy hoef jou no ways te skaam. Serieus, ons kan lekker skinder en baie dinge kan ons hinder. Ons is no ways vervelig. Jy is hopefully lief vir die Afrikaner. Saterdag kyk papa rugby. Hy moet mos nou die ref reg help. Soms kyk mamma ook saam. Daar moet altyd chips saam die Coke en die brandy wees. Verloor ons, is ons op pad huis toe. Wen ons die game, is alles sharp en papa is happy, dan gebruik hy blits en charcoal en braai vir almal 'n steak. Ons groet vir 'n uur lank na ons kuier en dan kry ons kinders raas in die kar. Moenie praat van die mengels. Ek stuur jou 'n e-mail wanneer my wifi weer aan is en my tablet gecharge is. Kom ons van die werk af, kapot van al die meetings en die bos wat net sales soek en elke dag se reports. Al die stats dryf die bonus. Luister en sing anytime saam. Jy hoef jou no ways te skaam. Serieus, ons kan lekker skinder en baie dinge kan ons hinder en ons is no ways vervelig. Jy is hopefully lief vir die Afrikaner. Sou jy haar sou raakloop in Benoni, sê net ons is baie meer as 44. Thanks dat jy saam geluister het en ek hoop dat jy dit enjoy het. Eben F sê, vir eers bye for now.